Ek gaan vandag OVK se loyaliteitsskema van nader bekyk. Goeiedag, my naam is Laan Marie en ek gaan aan u verduidelik wie vir loyaliteit kwalifiseer, hoe die skema werk en wat OVK se loyaliteitsskema uniek maak. Ek gaan ook die voordele wat die loyaliteitsskema vir u as kliënt inhou bespreek. Die doel van OVK se loyaliteitsskema is om bonafide landbouprodusente te beloon vir hul loyale ondersteuning. Die loyaliteitsvoordeel word ontvang op die bruto winsbedrag van die besigheid gedoen met OVK. Hierdie besigheid sluit in aankope by OVK handelstakke, mekanisasie, versekering, Toyota agentskappe aankope, lewende hawe en produktelewering. Produktelewering sluit graan, wol en suiwelgaar in. Die geldwaarde ten opsigte van u loyaliteitsvoordeel word maandeliks aan u toegeken en verskyn elke maand op u maandstaat. U aandeelhouerslening word met hierdie voordeel gekrediteer en binne 3 maande vandat die loyaliteitsvoordeel u toegeval het, word hierdie bedrag omgeskakel in OVK aandele. Wat die skema uniek maak, is dat bonafide landbouprodusente eienaarskap verkry in OVK deur beheerende sowel as bedryfsaandele deur die loyaliteitsskema te ontvang. Kliënte wat hierdie aandele ontvang, word nie verplig om die aandele te behou nie en is hierdie aandele onmiddellik verhandelbaar. 'n Aanbod om aandele te koop of verkoop kan elektronies op OVK se webtuiste gedoen word. Indien u nie toegang tot die internet het nie, kan u Maandag tot Vrydag tussen 8:00 en 5:00 die verhandelingskamer kontak waar u van die nodige hulp voorsien sal word. Verdere voordele van die OVK aandele wat u ontvang deur die loyaliteitsskema is die groei in aandelewaarde, jaarlikse dividende indien 'n dividend verklaar word, sowel as die sekuriteitswaarde wat dit bied indien daar aansoek gedoen word vir enige van OVK se finansieringsprodukte.